gaan ons November maand 2016 November veraanstelling ons gaan gewoon nog een deur another paper question paper for November 2016 200 marks 3 hours ons gaan nog weer deur gaan mense weer eens die instruksies bly dieselfde all instructions stay the same jy kort vrae en dan jy gestruktureerde lang vrae alle vrae moet beantwoord word ek gaan nie met julle die kort vrae deurgaan I'm not going to do the question papers short questions because they are too wide I'm only focusing on the longer questions ek kyk net na die lang vrae met julle omdat die kort vrae soos ek nou al baie vir julle gesê het is te wyd en suid versprei julle kan 'n bietjie daar gaan deurgaan ek weet Riek het nou al gekyk en het van die goedie gekry nie maar toe is dit in die boek dit is daarso moenie stres daaroor nie dit sal daar wees ons begin gou weer by afdeling B weer eens ons begin met materiale en strukture we always start with structural materials and structures begin hierdie vraag op 'n nuwe bladsy soos wat meneer van Sail vir julle gesê het en wat ek ook vir julle gesê het in die afgelope paar video's elke vraag volg die instruksies as hulle sê met 'n nuwe bladsy begin ons op 'n nuwe bladsy so if you start on a new page you have to start on a new page please follow the instructions hoekom meneer van Sail vir my gesê het vir julle dit moet sê is omdat die onderwysers wat merk tel aan die einde van die vraag op die punte op so as jy nou nog kom met ander vrae dan raak hulle die mekaar so elke vraag op 'n nuwe bladsy dis maar nou maar net so né there's no getting by it all questions on a new paper because the teachers who mark they count the marks at the end of the question and if you put the wrong question on the wrong side they're going to mix it up so hulle sê vir jou 2.1 verduidelik waarom 'n koperhamer gebruik moet word en nie 'n staalhamer wanneer daar met 'n hamer gewerk word waar vlambare dampe verteenwoordig is. Wie kan vir my daar sê hoekom moet ons dit so doen? Why do we use a copper hammer and not a normal hammer? So gaan kyk op die Engelse vraestel. Kom. Waar is Okay, so die koper is sagter sê jy. Kom ons kyk wat sê die memo. As die memo oopmaak. Dankie vir die WKD vir al die moeite wat hulle doen. Daar gaan hy verduidelik waarom 'n koperhamer gebruik moet word. Wanneer koper 'n harde oppervlak tref, sal dit nie vonke veroorsaak want dit is sag. So harder gesê dis 'n sagte hamer, it's got a softer, so it won't make sparks. Staalhamers kan 'n vonk veroorsaak omdat die staal hard is, so there is no sparks. Ons gebruik omdat daar nie vonke is oor die dampe wat daar is, net die gasdampe. Want jy weet nie wanneer hy vonk gaan vlam vat nie. So Janko net kap nog so met die gewone hamer en dan skiet Janko net vas self van hier tot binne in Brackenfell. So we use a copper hammer to get less sparks. Nou 3 redes waarom koper by metale gevoeg word om 'n alloy te vorm. Why do we add copper to make an alloy? Verhoog die weerstand teen korrosie. So hy gaan nie roesie. It makes sure it doesn't rust. Verhoog geleidingsvermoë. It helps the conduction. Verhoog geleidingsvermoë van elektrisiteit en hitte. So hy kan vir jou hitte gelei of elektrisiteit. It makes it easier to conduct electricity and heat. It's hygienic, dis hygienies en is maklik om te alloy. It's easy to add in. Koper smelt maklik in en jy vou hom maklik in die ander yster in. Julle sal sien daar staan nou verhoog geleidingsvermoë. Julle kan in my oë sal ek sê julle kan daai twee kan ook 2 punte wees, verhoog geleidingsvermoë van elektrisiteit en verhoog geleidingsvermoë van hitte. Jy kan hom 'n bietjie split dink ek. Ek dink want aangesien hulle daarbo sit verhoog geleidingsvermoë. So if they have it like they have it here, the height of conduction is quickly just put the English one open there for Rick and the guys. So increases resistance, increases conductibility and increased conduction of electricity and heat. Because they said it like that, I would say you can split these two into 2 different parts. Because they mark them as 2 different parts. Jy het 2 punte. So geleiding, elektrisiteit, geleiding, hitte. Jy kan hom split. So as jy nou voel Luan, jy voel, ek ken eintlik net 2, maar jy weet dat geleiding, hitte en elektrisiteit, dan split jy vir hom. 1, 2, 3. Dan het jy 3 punte. Frankie, julle het gesien, meneer Vassel het vir ons 'n comment gelos op die Facebook blad. Ek het dit vir julle mos op die groep aangestuur. Waar hy gesê dat julle nie te veel goed moet skryf nie. Ek was verkeerd met die laaste video waar ek gesê het skryf 'n bietjie meer.
my kop het vir my 'n bietjie laat gaan daarso volgens meneer van Sail, moet ons nie te veel skryf as daar staan G3. Die rede vir dit is die ouens raak 'n bietjie oorwerk. Hulle merk nie die eerste 3. Remember, because of my last video I said we should add more than 1. If they say, let's say 3, add 4, they only mark the first 3. That is the rule for marking, so please stick to the first 3. Ek weet by besigheidstudies merk hulle ook so, as jy te veel skryf, dan trek hulle lyn as sê hulle onnodige informasie. Okay, process used to soften tempered brass products for further working processes. Annealing, only the word, not the process. So, hulle vra vir jou, wat is die proses vir braas? Hulle sê, hier's 'n proses wat gebruik word om getemperde koperprodukte vir verdere bewerkingsprosesse mee te versag, is uitgloeiing. Slegs die woord in die prosesie. Wat beteken dit? Why only the word and not the process? Hulle het jou gevra, wat is die proses se naam? Hulle het nie gesê, verduidelik die proses nie. See how they play with words? Ek kon net, hulle het nie gevra, verduidelik die proses nie. Maar jy nog gaan sê, right, jy maak dit warm en dan slat jy met die hamer. En hulle het gevra, wat is die proses se naam? Hulle het nie gesê, verduidelik die proses wat gebruik word. Hulle het gesê, die proses wat gebruik word is uitgloeiing. Of in Engels, annealing. Wanneer gaan oopmaak? Dankie vir daai boodskap. Right. Metaalblikkies word gebruik om voedsel te preserveer. Beantwoord die vraag wat volg. 4.2. Verduidelik waarom die metaalblikkies met 'n dun laagie tin bedek moet word. Why do we put a thin layer of tin on these cans? Sê gou weer. Verwering van staal te voorkom, to stop rust, is om roes te voorkom, en contaminasie van voedsel te voorkom. To stop the contamination of the food inside. So, Food poisoning. For food poisoning, ja. To stop for food poisoning. It's in hier globale Engels also. To prevent corrosion of steel and also to prevent the contamination of food. What are 3 important properties of tin? It's silvery white, soft, malleable metal, can be highly polished, resistant to oxygen and water, but dissolves in acid, and bases prevent rust, even heated in air. Tin forms a tin oxide. Tin has a crystalline structure, and if your tin bar is bent, you can hear the tin cry. So in Afrikaans, hulle vra vir jou 3 belangrike eienskappe van tin. Hy is silverwit, hy is sag, hy is smeerbaar, jy kan hom lekker verwerk. Hy is bestand teen suurstof en water, met ander woorde, hy gaan nie roesie. Hy voorkom roes basies. Wanneer in lig verhit word, voorkom dit ook vorm dit 'n tinoksied. En tin is kristalagtig in struktuur, so wanneer jy hom buig, dan hoor jy die tin skree, daai blikgeluid as jy hom kraak hoor van, as die tin skree. 3 elemente wat in staal wat by staal gevoeg word wanneer vlekvrye staal vervaardig word. Krom, mangaan en nikkel. So when we add for stainless steel, we add chrome, manganese and nickel. So dan die vraagstel gaan kyk. Noem 3 elemente wat by staal gevoeg word. Dit is klaar gesê. Stel 3 aspekte voor wat oorweeg moet word wanneer 'n mens die kohesie-eienskappe van 'n kleefmiddel moet verbeter. 3 aspekte vir die oorweging wanneer die kohesie-eienskappe van 'n kleefmiddel wil verbeter. Wend 'n dun basislaagie op die oppervlak aan as dit baie prohesie. So as daar baie gaatjies is, there's a lot of holes. Add a thin layer to fill the holes. Hulle eers die gate vol maak. Wend slegs 'n dun laagie kleefmiddel aan. Mense, moet nou nie gaan in die lijmloop opplak in die Pettex of whatever you, die sticks like shit, loop opsit. Net so 'n dik laagie. Hoe dikker die laag, hoe langer gaan hy vat om droog te word. So hy gaan nie vinnig genoeg seal nie. So add a thin layer, not too much. If you add too much, it won't seal quick enough. Wend die kleefmiddel aan beide oppervlakte aan. Please guys, do not just add the glue on one side. Moet dit net op een kant sit. Jy plak dit op al 2 goed wat dit saamgeplak moet word. Maar sien maar nou, dis ek nie onnozel moet wees. Die vraag is te dik laag. Mense, moet nou nie 2 dik laag opsit nie, is mos 'n dun laagie. Die kennis wat jy uit die matriek uitkom van Jan Kriel,
vir die manne wat in ander skole sit. Ons het slim ouens hier so, hulle vra belangrike vrae. Middel wat bygevoeg word om hard te maak wanneer glasvesel herstelwerk gedoen word. Julle kan skryf of 'n katalysator, of 'n verharder, of 'n versneller. Just for the English kids, substance added to harden resin when doing fiberglass repairs is or a catalyst, a hardener, or an accelerator. Reasons why sustainability of Vasconite for marine application. Water is an excellent lubricant for Vasconite, making it suitable for both dry and immersed applications, does not rust, and salt water does not corrode the material. So, waarom Vasconite? Hulle vra vir jou hierso. Vasconite, bushes are highly specialized in thermoplastic parts made from internally lubricated polymers. Why is Vasconite extremely suitable for marine application? So waarom gebruik ons Vasconite? Hulle sê so vir marine aanwending, en die Afrikaanse memo gaan vir jou sê gou weer, hy's waterdig, hy roes nie, soutwater het nie 'n impak op die materialie, water is 'n uitstekende smeermiddel vir Vasconite, en wat dit uitstekend maak vir die gebruik van beide droë en onderdompelpompe aanwendings. Hulle sê so 3 redes waarom masjinerie wat Vasconite geen gesondheidsrisiko inhou vir 'n persoon wat daarmee werk. Dit bevat nie asbes of gevaarlike visse, so there's no asbestos in it. Dit bevat nie lood nie, there's no lead in it. Stel nie giftige gasse vry of rook vry wanneer dit gemachineer word nie, there's no poison gases when we make it, en dit roes nie, it doesn't rust. So Vasconite, dis mos daai ding wat hulle hier in Virginia in die Vrystaat in mekaar gemaak het, is 'n plastiek wat? 'n Plastic, die Engels is 'n bearing, wat is die Afrikaans vir 'n bearing? 'n laar. Ek wens ek kon die kamera draai dat die mense dit julle gesigte kan sien. Behalwe as ek julle oë, ek sien masker. Hy 3 redes waarom Vasconite bo wit metaal verkies word wanneer busse vervaardig word. Ken dit wat sê hulle vir jou Engels? Discuss 3 reasons why choosing Vasconite over white metal when manufacturing bushes. Verstaan nou? 3 redes waarvoor ons gebruik. Ons kyk wat sê hulle. Dit verweer nie. Wat? Mooi, dit verweer nie, Luan is reg. Doesn't corrode. Hy het op sy phone gekyk. Dit is daar. Hoër ontwerps plasmaliteit as wit materiaal. Hoër metaal uitputtingskrag. 2 tot 3 keer beter slytasie weerstand vermoë. Hy hou 2 keer langer basies. Masjienbaar sonder die gebruik van 'n koelmiddel. So you can make it without using a cooling metal. A cooling liquid. Krimp en skrimp jy in nie of sit ek jy uit nie. Verweer nie en sal nie die as beskadig nie. Won't damage your shaft. Higher design load limit than white metal. Higher metal fatigue strength. 2 or 3 times better at wear resistance. Machined without the use of a coolant. Does not shrink or expand. Does not wear and will not damage the shaft. Now let's go to the question paper. Bestudeer die prent van die elektrische heining hieronder. Weer eens, kyk daar so is die electric fence alweer. Another question for electric fence. Ja, hy bil lyk of hy loop hier by ons op die skool rond. 2 voorsorgmaatreëls wat gewoonlik wat gevolg kan word om te voorkom dat weerlig die energiewekker van die elektrische heining beskadig. What can we do to make sure that lightning does not damage our power supply? Ons kyk wat sê hulle vir ons. Dan gaan hy installeer 'n weerligbeskerming. We put in a lightning rod. Skakel elektrisiteit af gedurende 'n weerligstorm, soos laas ook gepraat het. We switch off the electricity during a thunderstorm. Ons skakel dit maar af.
en ontkoppel die battery and you can disconnect the battery. Okay. Beskrywing van twee metodes wat gebruik kan word om die energiewekkerstelsel van 'n permanente elektriese heining teen 'n diefstal te beskerm. So how can we protect our equipment from theft? Installeer dit bo op 'n lang paal buite die bereik van mense. You have to put it on a pole high up so they can't get it. En toegesluit binne 'n metaal of sementstruktuur. You lock it up within a metal or cement structure. Hey? Ja, nee, ek wil ja. Have you seen people climb poles? Ek het al gesien hoe klim die mense pale mense. Dit is ja, maar hoe hoog moet daai paal wees? Hoeveel meter gaan die paal wees? Ja nee, kyk, ek wil aanwys. Okay, 3 ontwerpvereistes wat voorgeskryf word vir die waarskuwingtekens wat op elektriese heining gebruik word. What are the 3 designs that we must have for electrical fences? Sorry, for the safety boards. Just quickly open there for the English. 3 design requirements prescribed for the warning signs that are used on electric fence. The signs must be at least 100 millimeters times 200 millimeters. The background color of both sides must be yellow. The inscription must be black and must read, "Take care, electric fence." The inscription must be clear, inscribed in both sides and have a height of at least 25 millimeters. The last of at least 2 languages must be used on the sign. Net ten minste 2. Minstens 2. Afrikaanse Engels of Engels in 'n Afrika taal. 3 ontwerpvereistes voorgeskryf word vir 'n waarskuwingteken. Die teken moet ten minste 100 mm by 200 mm groot wees. Die agtergrondkleur moet beide kante geel wees. Nou nie pink of groen of enigiets nie. Ja nee. Polka dot bikini klaar. Die inskripsie moet swart wees en moet lees: "Wees versigtig, elektriese heining." Daar kan nie staan "Wees versigtig, elektriese heining onnozel." Staan nie daar nie. Wees versigtig. Beware, warning. Die inskripsie moet duidelik wees, leesbaar aan beide kante met 'n letterhoogte van ten minste 25 mm. Daar moet ten minste 2 tale op die teken wees. Afrikaans of Engels of Afrikaans in 'n Afrika taal of Engels in 'n Afrika taal. Die safe bet is, daar moet maar Engels op wees. English is the safest bet, omdat almal in die land Engels moet kan praat. Maar as van ons wat nie Engels wil praat nie, maar daar's baie van ons wat ja, dis die ander ding. Ek wag. Net gou vinnig vir die mense wat kyk en ek weet dis manne wat gaan kyk, die manne wat die vraestelle opstel. Hier by Jan Kriel kan nie almal lees nie. Sit maar 'n prentjie ook op. Just add a picture. Sit maar net 'n waarskuwing. Ek spot nie my eie kinders nie, hulle sit 'n lag saam met my, maar sit maar 'n prentjie ook op. Ek sal vir die span ons wat sê gou weer? Ek kan nie help ek het karretjies gespeel in die boek gelees. So vir die manne wat die video kyk, for the guys watching setting up the papers, please remember there's some of us that can't read. Sit maar die prentjies op, né? 2 oplossings op die probleem van verminderde aardingsdoeltreffendheid as gevolg van baie droë grond en elektriese heininge te voorkom. Vermeerder die aantal aardpenne, installeer die terugkeerdraad parallel met die heining en verbind dit met gereelde intervalle aan die aardpenne. Die vraag is, describe 2 methods that you can use to protect a permanent electric fence energized system from theft. 2 solutions to overcome the problem of reduced earthing efficiency due to dry soil. And what we can do is we increase the number of earthing spikes and run the earth return wire parallel to the fence line and connect it to earth spikes at regular intervals. 2 rules or regulations that an electric fence which is erected next to a public road must adhere to. Daar's 2 reëls. Noem 2 reëls wat 'n elektriese
heining wat langs 'n nasionale pad is. Wat moet jy nakom om heining op te sit? Mount the electrified wires in such a way that people cannot inadvertently come into contact with them. Display a warning sign to inform the people that the property is protected by electric fence. Electrical fences must never be erected parallel or underneath overhead power lines because a higher current can be induced in the fence from an overhead power line. Barbed wire is not allowed in the construction of electric fence, and 3 to 10 meter wide of 10 meters away from the road. So in Afrikaans, ja. 2 reëls. Installeer elektriese drade op so 'n wyse dat die persoon nie per ongeluk daaraan raak nie. Met ander woorde, dan moet 'n draad wees en dan die elektriese heining. Hou die man weg van die draad af. Waarskuwingstekens moet aangebring word. Daar moet oral waarskuwingstekens moet sê, die eiendom met 'n electric fence, asseblief. Weet 'n prentjie by. Elektriese heininge moet nooit parallel onder oorhoofse kragleiding opgerig word, omdat die hoë spanning deur die oorhoofse kraglyn in die heining geïnduseer kan word. Met ander woorde, daar is 'n kans dat die kragpaal van Eskom en daai paal mekaar op 'n manier in die hande kry. Laat daai electric fence dan 'n Eskom krag kry. Dan sjok jy die ou net seer, hy gaan vir hom verkoel. Doringdraad mag nie gebruik word om 'n elektriese heining op te rig nie. Met ander woorde, jy kan hakiesdraad voor die elektriese heining hê, maar die electric fence self mag jy hakiesdraad hê. Why can't we put that on an electric fence? If you shock, the hakiesdraad, the barbed wire will catch you, and you can't run away, you'll keep shocking. So jy kan nie weghardloop. As jy skok en jy hak, dan skok jy. Dan is maar jou probleem. En asseblief hou, jy kry mos mense. Hy 3 tot 10 meter weg van die pad af. Nie 1 tot 2 HA nie. Okay, kom ons hou nou, hy manne, hou die spottery vir later, die video is aan. Hy, vraag 3, energie. Energy question 3, weer eens mense, as jy kyk op julle vraag stel, daar is die vraag nou klaar, begin hierdie vraag op 'n nuwe bladsy. Once again, start your question on a new page. Onthou, ons gaan nou loop by mekaar tel, en dan gaan ons so 'n totaal skryf. Dan blaai ons om na die volgende bladsy toe. So al het julle net 3 sinne geskryf op die vorige bladsy. Nuwe bladsy. Okay, bestudeer die deurstang. So, jammer, sorry. Sammy corona nie? Bestudeer die deursnit aansig van die windturbine hieronder. So we've got a picture of a wind turbine, there it is. That's A en B. Identifiseer die dele A en B gemeng. So gemerk A en B. There we go, identifying parts A and B. A is the rotor, die rotor of die skroef, die propeller, en B is die radkas, it's the gearbox, or the transmission. So ver nog, ja, is nog nie, ek sal meneer van self seker maak. Right, noem twee probleme wat geassosieer word met windturbines wat vir die opwekking van elektriese energie gebruik kan word. Now, what are the 2 problems with wind turbines? Dus kyk wat sê hulle. Onbetroubaarheid van die wind. If there's no wind, there's no electricity. Wek baie minder energie op as fossiel brandstof. There is less energy from wind than you get from fossil fuels. Aanvangskoste is baie hoog. To build it, it's extremely high. Geraasbesoedeling, it makes a big noise. Ja, moet weg wees van mense af, weet jy. Daar is al baie petisies teen plattelandse oorname. A lot of people are
complaining that it's taking over the countryside. En dit is ook meganiese ontklaring. It breaks easily. Hy moet die hele tyd gediens word. Benoeming van die benoeming en beskrywing van 2 toestelle wat op 'n windturbine geïnstalleer kan word om 'n maksimum doeltreffendheid van die turbine lemme te verseker. Nou mense, hulle sê benoem, met ander woorde gee die naam en verduidelik dit. So hy sê name it and explain it. Jy moet nou sien, eers jy kry 'n punt vir die deel, benoem is 1 punt en verduideliking is 'n punt. So die windrigtingmeter is 'n punt, oriënteer die rotor of skroef sodat dit saam met die wind draai. Die windspoedmeter meet die windspoed sodat die lemme se hellinghoek verander saam met die windspoed. En dan ook die radkas, installering van die outomatiese radkas. Nou mense, hoekom moet daar 'n radkas wees? Oor die spoed. As die wind te vinnig waai, moet die radkas hom 'n bietjie kan terugvat, anders gaan hy uitmekaar uitwaai. Ek gaan vinnig aan vir die Engelse manne net hier hardloop. Because nou by julle, so it's the wind direction meter, the wind speed meter and also the gearbox. Right julle, ons maak die volgende periode, maak ons hom klaar. En dan praat ons weer 'n bietjie verder met julle aan môre se kant. Right julle, lekker dag.